Hi. Dit lyk gedaan. Ek wou nie pentas te gaan nie. Ek het gehoop ek kry jou hier. Ek sal van 5 uur af hier. Ek sal verstaan as jy die verloving wil verbreek. Ek gee nie om wat ander mense dink nie. Ek weet jy's onskuldig. Nou maar ek het net verdwyn en jou gelos om die music te face. Dis fyn. Ek moes ook liever die huis toe gegaan het toe. Het jy weer met Sander gepraat? Met Vanessa. Ons het al 'n fight gehad. Hoe kan hulle dit vir my glo? Dat 'n vreemdeling 'n saak teen my maak is erg genoeg. Maar my vriende. Hoe kan hulle dink ek sal my Carmine lol? Ek is lief vir daai kind. Ek sal hom nooit seer maak nie. Kan ek vir jou nog een bring? Thanks, nee, rekening asseblief. Dis op eens. Ek sien heeltemal broke nie. Ek wil dit doen. Jy het 'n tawwe tyd agter die rug. Vakansie sê is karma. Jy dink seker ook so. Jy het nog nooit regtig oog gehad vir my gehad nie. Ons koppe werk anders. Net omdat Fikani vir TNT gekoop het, het jy hom probeer sink. Dit was my pa se legacy. Die Hillside Times was my pa se. Dit het jou nie gekeer om die Times te dagvaar nie. Net ek al daai geld ook verloor. Plunder Sambok. Hoopelik vang dit vir Elaine ook. Ek's regtig jammer oor wat gebeur het. Is jy so beswaard lyk? Ek se gemors. Ek verdien nie van hoor hy nie. Die man wat die foute het nie. Mag die eerste klip gooi. Het jy my al gesien duck and dive? En dit? Die storie oor jou ma en pa wat hulle huweliksbeloftes hernie het. Ek en Amie doen dit ook. Mooi man. Nee, jy kan nie te sleg wees as jy wil terugvat nie. Maar wanneer gebeur dit? Môre aand. En dan begin ons oor in België. Ek hoop te kan 'n werkvisum kry. Ons soos ek vir Chris ken, sal hy 'n paar toutjies kan trek. Ouer en kelder net. My eerste prioriteit is om my troubeloftes te skryf. Die enigste probleem is ek weet nie waar om te begin nie. Maar wat het jy sover? My liefste Amorey. Maar gelukkig vir jou dwing Estie my om Ramkamps te kyk en daar's een ding wat elke liewe vrou laat smelt. Ek sien ene ore. Val weg met die oomblik toe jy besef dat jy's lief vir haar en jy nie sonder haar kan leef nie. Het dit? En natuurlik moet jy ook sê dat jy die gelukkigste man op aarde is en dat sy jou lewe sin gee. En dat sy my as seun kan voer die oomblik wat ek na 'n ander vrou kyk. Maar ek sien nie so ver gaan nie. Ek's veilig. Daar sal nooit weer enigiemand anders wees nie. Skryf. Maar Pierpont se parole is toe nie toegestaan nie. Ja, is groot gewig van my skouers af. Ja, ten minste bly daai gemors agter tralies. Wat kan ek vir jou kry? Ek het eintlik 'n guns kom vra. Ek en ek hier reël iets vir Connie. Dit is 'n groot ding om jou eie besigheid te koop. Ons moet dit vier. Ek stem. Wanneer gebeur dit? Môre aand. En waar gaan julle dit hou? Ek het probeer om 'n venue te kry, maar op sulke kort kennisgewing is dit amper onmoontlik. Ons gaan dit sommer hier in die arcade hou. Solank Willem nie 'n probleem het nie. Ek het met Willem gecheck. Hy sê dis reg. Nou wil ek net by jou hoor of jy sal kans sien om die vingerappies te maak. Ek sê daar's nie 'n beter persoon as jy nie. Ja, toe. Enige iets spesifiek? Nee, jy het kaart blanche.
Stuur my skatting van wat dit gaan kos en ek sal die geld oorplaas. Dink jy Gabby en Kopane sal bereid wees om kelder te speel? Vir 'n voetjie natuurlik. Oh, hulle is altyd gretig om ekstra geld te verdien. Wat dit ook al is, ek is in. Môre aand, 'n verrassingspartytjie vir Kani. Ek sal vir Kopane sê. Sal dit okay wees as ek vroeër gaan vanmiddag? Ek moet gaan stem in Pretoria, maar groggie verkeer mis. Natuurlik. Ry na middagete. Kopano sal op sy eie moet koop. Dankie vir my. Ek kan nie wag om Kani se gesig te sien nie. Dokter Alexander is 'n gawe mens, maar hy is nog nie so lank by die kliniek soos meeste van ons personeel nie. Hy het vinnig vriende gemaak. Goeie, loyale vriende. Is hy een van hulle? Ek sien. Ek het niks gesê nie. Is nie nodig nie. Hy's 'n kollega en 'n vriend. Ek verstaan dat hy hom probeer beskerm. Ek doen niks van die aard nie. Volgens die slagoffer se verklaring was hy aan diens donderdag, die 2 Mei. Laasweek ek het elke dag gewerk en Alexander was ook daai dag aan diens. Het hy 'n rekord van al die pasiënte wat hy gesien het? Natuurlik. Ek sal dit waardeer as u vir my 'n afskrif daarvan kan maak. Ek sal dit eers met dokter Patel moet uitklaar. Het dokter Alexander daai dag enigsins vreemd of buite karakter opgetree? Nie wat ek kan onthou nie. Dalk sal dit help as ek meer spesifiek is. Het u dalk 'n jong meisie gesien uit sy spreekkamer kom wat ontsteld gelyk het? Nou dat jy dit noem. Wat presies het jy gesien? Dit het gelyk of sy gehuil het. Het jy dokter Alexander daaroor uitgevra? Hy het gesê dis een van die skoolleerders wat in die bus ongeluk was. Ek neem aan haar naam sal in die afspraakboek wees. Sy het nie 'n afspraak gehad nie. Dokter Alexander se kantoor het oopgestaan vir al die kinders wat by die skool berading gekry het. Dankie vir die samewerking. Dis al. Vir nou. Wat van 'n bietjie koffie? Net water. Koffie is 'n luxury wat ek nie kan bekostig nie. Ek het hom besefie vir tonne plekke uitgestuur. Die meeste plekke herken nie eers ontvangs nie. Moet jy nie maar weer met matrone gaan praat nie? Ja, daar's jou kans nie. Dit is regtig lelik met haar. Nou, hou net aan CV's uitstuur. Jy sal wel iets kry. Ek is jou kontak in die stripping wêreld. Met my lak sal hulle ook vir my neus sê. Okay, wow. Voor jy nog verder nonsens praat, bring vir jou koffie en koek. On the house. Oh. Carmen het glad nie oopgemaak teenoor die sielkundige nie. Ek het gehoor wat sy gesê het. Dit is baie selde dat iets noemenswaardig in die heel eerste sessie uitkom. Hoekom gebeur al die verskriklike goed met ons kind? Wat het ons verkeerd gedoen? Is ons sulke slegte ouers? Ons is jou skuld, Vanessa. Hoe gaan ek ooit weer my dogtertjie in die oë kyk? Ek is haar pa. Ek moes haar beskerm het. Het ons almal geflous. Dis ek wat haar by Nathan gelos het. En nie net een keer nie. Ek was te bly dat hy aanbied om te help. Ek moes geweet het daar's fout. Toe sê nie hoe ek moes hom help bad en aantrek nie. Wat het hy aan sy dogtertjie gedoen? Hoeveel keer gaan ek haar nog in die steek laat? Verdien nie om 'n pa te wees nie. Jy's 'n goeie pa, Sander. Ja, wat toelaat dat sy ontvoer word. Gemolesteer word. Nee, Vanessa. Ek het my kind gevaar. En dit? Gee jy oor aan drank? Ek moes dit seker in papier toegedraai het.
Dis vir Marco. Wat het hy gedoen om so duur bottel whisky te verdien? Dis 'n geskenk van 'n verskaffer. Die dae toe ek dit self kon bekostig is verby. Sal jy vir hom gee? Sure, maar jy het nog nie sê hoekom hy dit kry nie. Ek sou nie my troubeloftes kon skryf sonder hom nie. Sy hulp was priceless. Jy nou maar hy wys hom. Hoekom dink jy glimlag ek so breed? Hoogtyd dat dinge by jou regloop. Hierdie wels is die begin van 'n nuwe lewe vir ons. Lees. Jy het 'n vrou se perspektief nodig. My liefste Amy. Ons eerste soen was soos 'n weerligstraal. Ons het altyd goed gekuier, maar dis wanneer jy nie kan of wil voorgee nie. Daai soen het my hele lewe verander. Dis toe ek geweet het jy is die enigste vrou vir my. Ja. Maar jy en Diederik het op trou gestaan en jy het aanhou sê ons kan nie. Dat hy jou gelukkig maak. Dis toe ek besef het ek's regtig lief vir jou. Maar toe gebeur dit. Jy kies my. Ek was die gelukkigste man op aarde. En toe neem ek dit alsop. Nou, wow, stop. Tot daar was dit perfek. Sy weet wat sy foute gemaak het. Fokus op die toekoms. Jy kan dalk sê dat jy die deeg wil knie as sy brood bak. Dat jy die eie en die knoffel skil sodat haar hande nie stink nie. Dis die goed wat 'n vrou se knie lam maak. Mwah. Jy's 'n genius. Nee. En dit? Ek is so bly vir julle. Die keer gaan julle dit laat werk. Ek weet dit sommer. Maar dis die seremonie. Môre. Dan is daar geen verskoning om nie te gaan stem nie. Ja? Bye. Is daar nog enigiets wat ek moet reël vir môre? My ma's in overdrive, sy het alles onder beheer. Ek en sy gaan nou 'n rok soek. Hey, jy kan gate in 'n kussing sloop sy net oor jou kop gooi en jy sal steeds die mooiste vrou op aarde wees. Sê sulke mooi goed in jou troubeloftes ook. Hey. Nog beter. Halfway through the day and you're still smiling. That's a good sign. Aggie and Andre reel 'n verrassingspartytjie vir Connie. I got mine earlier. Alexa and I won't miss it for anything. Daai kind is deur diepe waters. Sy verdien 'n klop op die skouer om as sy so 'n positiewe stap neem. I'll drink to that. Hey, sis. Okay, wat byt? Niks. Hoe lank ken ek jou al? Ag, ek sê dit nervous oor die bells, okay? Film vrek oor jou. En as hy weer opneek, breek ek sy nek. Ek gaan vir 'n workout. Ek het nog nie eers vir jou gelukkig gesê met die baba nie. Ag, dankie. Ek sal moet perform om op te maak vir sy tronk vol ma. Oh, jy sal 'n briljant pa wees. Om 'n kind te hê sal dit saak maak. Raai wie's broeis? Wille moet oppas. Ah, jy kom of jy gestuur is, die een het die jitters. Van wie kan ek help? Jy het seker nog 100 goed om te doen. My ma en Hilda reël alles. Jy kan nie dat hulle jou trou hijack nie. Lyk my ek is meer opgewonde as jy. Ek is opgewonde. Ag, oh, maar daar's 'n duiweltjie wat in my oor bly fluister dat ek 'n fout maak. 'n Verhouding kan nie werk as jy iemand nie vertrou nie. Ek dink hy het sy les geleer. Hy was los sonder jou. Tot net nou 'n boodskap op sy sel deur gekom en jy wou seker maak dis nie van 'n ander meisie af nie. Oh, sorry. Ek weet dit is simpel. Dis normaal. Ek sou ook gewonder het. Ek het onmiddellik 'n flashback gehad van hom en Tineke. Dis die hoofrede hoekom ek wil hê ons moet België toe gaan. Tineke is nie daar nie. Vergeet van haar.
Hy is lief vir jou. Sy's lankal nie meer 'n faktor nie. Jy's reg. Ek gaan nie dat ou spooke ons geluk bederf nie. Môre begin my en Willem se happily ever after. Hallo. Hey, ek het al begin wonder of jy getrek het. Ek sien jou nooit. Oh, my motto was altyd 'n man sal nooit my lewe roel nie. Maar as ek eers by die semi is en saam met Vince relax. Oh, is dit wat jy dit noem? Huh? Ek mis ons kuiersessies. En daarna met 'n pak roemeis tussen ons. Vince vat 4 happies, dan sy klaar. Andrei vlug die oomblik as ek Rome se bak uithaal. Bel my volgende keer. Ons skop hom uit, dan kan ek en jy chat tot die voetjies sing. Oh, dit is die beste plan ooit. Hoe gaan dinge hier nadat jy die owner is? Oh, ek kan nog steeds nie glo dat die plek myne is nie. Bottom line is, die plek is joune. Ons moet dit celebrate. Wel, pop en na werk. Ek kan darm nog 'n bottel bubbly bekostig. Ek bedoel, behoorlik celebrate met al jou pelle. Moenie eers daaraan dink nie. Ek wil nie 'n klomp mense face met hierdie alien wat in my nek groei nie. Niemand gee om nie. Ek gee om. En as my gesig reg is, sal ek self besluit wat om te doen. Ah, ek's nou by jou. Ek klik dit hier, hallo. O ja, ek is bly jy het gebel. Wonderlik, ek is bly hou daar. Goed. Ek kan dit net warm maak. Dankie, ma. Hoe gaan dit hier? Gaan julle klag nie? Ek weet nie, ma. Ons het ten minste die formele proses met die sielkundige begin. Kon jy enigiets wys word? Kan tyd wat. As ons Arnet kan kry om te sê wat hulle geheime is. Sy speel skielik dokter met haar poppe. Vertel hoe sy boop Nathan klim asof hy 'n boom is. Hoe lief hy vir haar is. Dit is my skuld. Op die koffie was 'n malhuis en ek was te dankbaar toe hy aanbied om te help. Dit is niemand se skuld behalwe myne nie. As ek net daai simpel skou in die Kaap moes doen, het niks hiervan gebeur nie. Dis my kind. Ek moes haar beskerm. Ek was nie om dit te doen. Ek het wie opgeneem. Is nie die naam ma werd. Wat soek jy nog hier? Het jy nie 'n huis nie? Wag eintlik vir Marco. Ons moet nog by die stemlokaal uitkom. Ek wil 'n klip in die bos gooi, maar ek weet nie of die regte tyd is nie. Olivia is desperaat. Sy kry nie 'n werk nie. Sy is te pikkie. Sy begin dit agterkom. Wil jy nie maar vra om hier te kom werk nie? Ek dink sy stel nie belang nie. Sy het intussen hard aarde toe gekom. Gee haar net 'n kans. Sy het verskriklik baie skuld gemaak. Al sê ek ja, maar Jan is 'n ander storie. Olivia het Rieke al meer as een keer gedamp. Sy is 'n dierwyfie as by haar kinders kom, jy weet. Mariaan skuld my. Sê vir as sy nie ja sê nie, bedank ek. Of erger. Erger. As dit nie uitwerk nie, kla ek nooit weer oor nog 'n kelner nie. En ek polish die plek elke aand voor ek huis toe gaan. Hoe kan ek nee sê vir so 'n deal? Ek kan nie verloor nie. Samana op haar stres. Ek sê mos ek sop pad. En jy slaap vanaand by die huis. En ek het vir jou bederfsessie by Lorelie bespreek en die grimeerkunstenaar en haar kapper kom laatmiddag om jou reg te kry. Ek kan my eie make-up doen, ma.
nie stry nie. Asof dit ooit help om met ma te stry. Sien maar nou. Hi. Good to see you back in Hillside. Jy weet jy ook nie, jy het nie oog gehad vir enige van die Wellmans nie. My beef is with your mom and dad. En Willem, dis hoekom jy Tineke betaal het om ons huwelik te sink. Well, seems I didn't succeed. I heard you and Willem patched things up. Mm-hmm. Ons hernie môre ons huweliksbeloftes. Excuse me for saying this, but how you are a sucker for punishment. You deserve better. Was jy al ooit in jou lewe lief genoeg vir iemand dat jy sy foute sal vergewe? Niemand is perfek nie. One thing I can say, he's loyal to a fault. Getting your mom out of prison by seducing Amanda was going the extra mile. Waarvan praat jy? I don't get it. But some women just seem to be unable to resist this charm. Wat bedoel jy uit Amanda verlei? Sorry, I thought you knew. Hoe kon hy dit wou doen? Maybe he wanted to win favor with your mom and dad. Or maybe he wanted to prove to himself that no woman is out of bounds. Who knows? Jy lieg. Maybe he just enjoyed the thrill of the chase a bit too much. That's why he fell for Tineke. Be that as it may, I'm glad you patched things up. If that's what you want. Kom ons gaan drink iets by Stasie se. Dan stik ek jou vir 'n pizza. Ek wil 'n draai by Jonessa en Carmen gemaak, maar ek het nie die guts nie. Ag, jy hulle eers space. Hulle weet ons breek hulle al die pad. Dit help niks. Dit verander nie wat met Carmen gebeur het nie. Wat ons ding gebeur het. Ons kan nie net in crucify vir ons seker is nie. Ek weet nie meer wat se kant toe nie. Kan jy asseblief met Zander praat? Gepak. Sit weer jou voete hier. Die hemel hoor my, dit sal jou laaste keer wees. Ek het niks gedoen nie, Bins. Shut up! Jy is gemors! My klein dogtertjie te molesteer. Raak weer aan my en ek lê 'n klag. Nou wil jy 'n klag lê. Moenie my laat lag nie. Ten minste kan ek terugbeklein. Carmen kon nie. Ek het nie aan haar geraak nie. My goeie hel. Jy ken my. Hoe kan jy vir een oomblik dink ek sal so iets doen? Loop. Luister net na my. Ek dink dit is beter as jy gaan net in. Ek is onskuldig. Gee my ten minste 'n kans om dit te bewys. Sit weer jou voete hier. Of kom weer naby Carmen. Ek swer jy sal jammer wees. Daai klag teen my is belaglik. En nou spring jy ook op die bandwagon. Enige man wat aan 'n kind raak is siek. Jy is trek. Trap uit my winkel net.